Assalamualaikum, hallo en hartlike welkom by Pro. Ek is Abira Dixon Mohammed en vandag kuier ek saam met Nawal Davids in haar kombuis. En vandag kuier ek weer baie lekker in iemand se kombuis en daai iemand se naam is Nawal en ek gaan 'n bietjie uitvind wat gaan sy vandag vir my kook. Assalamualaikum. Waalaikum salam. Ek sien nou ons het gou prons sien. Ja. Maar die prons is nou nie vir my so 'n probleem nie want ek sien hy is nou uit sy dop uitgehaal. So dit is in die hak. Maar nou wil sê gou vir my, wat gaan jy vir my maak hier vandag? Ons gaan vir dag maak pron pasta. Pron pasta. Nou sê gou vir my, as ek nou dom, hierdie het ek nou aangekyk vir loxion. Maar toe sê jy nou nee, dis nie loxion nie. Nou wat is hierdie? Dit is Angel Hair Pasta. Hulle het nuwe name vir die goed. So dis Angel Hair Pasta. Confusion, confusion, confusion. okay. Nou sê gou vir my, wat se bestanddele het ons hier? Ons het ons prawn. Ja, hoeveel is daai omtrent? Dit is 800 gram. Ja. Ja, dan het ons parsley. Mm-hmm. Ons het ons Angel Hair Pasta. Ons het lemon. Yeah. Ons het garlic. Ons het salt en peper, mm-hmm. Ons het crushed chilies, ja. Mm-hmm. En dan ons botter en ons olie. Okay. Nou, jy het nou genoem wat dit is, maar jy het nie gesê hoeveel jy gebruik van alles hierdie. Hoeveel botter is hierdie? Daai botter is 90 gram. Ja. Want dit is mos nou dubbel. Ek het die een pakkie gevat, ek het twee pakkies gevat. Goed, en jou olie? My olie is 2 tablespoons. Mm-hmm. Dan gaan ons mos nou net, dit net is laaster, dit is mos na smaak, maar goed. Dit gaan ook saam met in, dit is lepel, eetlepel. Oh, okay. Alright, en ek sien dan hier, ons het knoffelhuisies, gebruik ons al vier? Ja, alright, ek gaan so lang beginne skillies, he? En dan jou sierlemoen, gaan ek net moet sny en dan die sap uitdruk. Is dit reg? Ja, okay. En ons moet die zes skryf van die... Van die nou, ja. Goed so. Nou, as jy nou begin, met wat begin jy? Ek gaan eerst hierdie insit in die water, in saltwater, ja. Voor 8 minute. So hy kook. Kook voor 8 minute. Goed. Okay. So ek gaan dit so lang insit. En... Hy lyk nou eindelijk dan een bykie, moet hy nog een bykie stevig wees, nee? Ja, hy moet te pap wees, ja, hy moet al dente wees, soos hulle sê. Goed. Ek moet nou sê, ek was nou baie verstom om nou te kan sien, dat ons praat nou van verskillende type van pastas wat die mens deesdag kry. Ek het een paar weke gelede, het ek ook een ander soorte pasta gesien, wat lyk soos een rolletjie, en dan vul jy mos nou goed is daarin. So ja, ek is heel wat achter, want ek is eindelijk so up to date met al die pastas wat die mens kry en daai type ja, van pikkers. Ja, gebruik vir hierdie ene gebruik hulle ook daai swart, ek dink die skoot wat hulle gebruik, die skoot wat hy uit, daai swart, hulle skyn moes daar af. Nee, ek het nog geen idee waarvan jy praat het, dat gaan ek vir jou eerlijk waar sê, ek so, hulle gebruik daai ook, hulle roep dit black pasta. Weet jy, jy praat van black pasta, ek het gesien op televisie, wat hulle gebruik, die swart, kind of, spaghetti, wat dan belyk soos lang worms. Ja. Oeh, nee, dankie. Nie vir my nie en nie in my mondie. Hy lyk al klaar nie regtig, so ek gaan nou mee eens probeer eet. So ek gaan nou, wat sê jy, wat moet ek maak met hierdie? Net druk. Net druk, ja. Net druk. Maar jy kan het klein nog sny. As hy nou wel, maar okay, het lyk nogal wel reik. Hy lyk hier te... Ja, dit is... my sister het dit vir my gebring, so ek moet het maar gebruik. Gebruik. Ja, maar kyk jy nou, sy gebruik het net vooraan, net om vir haar te wys. Net om vir haar te wys, ja. Ja, net so vooraan gaan ons wys, ons gebruik het. Achter haar, as het, ja, whatever. Ja, whatever. Nou wel, sê gou vir my, ek is altyd lief om die mense maar hierdie vraag te vra, want jy weet, elke mens het mos maar sy gunstelik dis. Wat is jou naam te maak? Vis en nog meer vis. Vis? Ja. En praat ons nou van enige vis? Enige vis. Die blikkies vis ook? Ja. Ek maak visstrikadel met dit. Ja. Ja, dit ook. Jy laat my nou dink aan my ma, mag hulle vir Tjana begin en Shala. As sy ook elke dag kon vis geëet het, dan was daai my Moena nou op die bol. Ja, maar dit was, as my pa gekom het met die snoek al, het sy wat te kos gemaak, dan moet het weer... Wag. Ja. wat ook al gemaak gewees, het gaan gauw ijskast toe. Ja, het gaan gauw ijskast toe. Maar weet ek, of jy miskien nog kan onthou, en of jy weet nie, maar ek weet hoe ek nog een kind was, ne, het elke dag sy kos toere gehad. Ja. Ja, ek weet, ek kan baie goed onthou op een maandag was visdag.
ja, en op 'n Sondag oor is en dan eet jy die dal met die vis. Die Sondag was ons nog groot gekook. Ja. So nou word hy mos maar nou vir middag en aand nou ja. Gemeng ja. En dan op Maandag is vis, Dinsdag is wat, en Woensdag is wat en wat ook al, maar Maandag is vis dag. Ja, ja. So hier het ek gou jou garlic is maar nou mooi gemaak daarso. So nou wat gaan nou eers nou hier wat noem dat mense nou hierdie goede? Ek gaan nou sommer sê loksen, want ek dink ek gaan nou 'n bietjie die mekaar raak as ek nou moet met daai goedes nou beweeg daarso. Ja, ons gaan eers die botter in die pan sit, maar ja. Ek wag gou nie, hy moet gou want ek wil dit nie vroeg opsit nie. Okay. So ons laat hy maar so vir 4 minute gou eers en dan gaan ek die pan aansit. So ons kan slang ons bestand julle gereed. So ek gaan nou net hierdie moet ek net druk nie en dan gaan hy in. Ja. Laat ek net gou so 'n bietjie oprol hierso. There you go. Het ek krag, laat ek sien. Ek het vergeet, jy kan dit eintlik in die microwave eers sit. Wat is hier die cinnamon? Dan kom hy goed, ja. Dan kom hy en even as jy hom nogal rol net soos hierdie. Ja. As jy hom so rol dan hy werk ook dan baie lekker en so aan. Ek het al vergeet, daar is 'n paar trickie tricks. There you go. Asse. Nou wel. Ja. Van hoe oud af kook jy, ja? Ek kook al van seker van jongs af. Als het is 12 is, want mijn ma heeft in die hospitaal geleefd. 4 dagen van die week, wat zij met mijn laatste, met die laatste sibling, yes. Mijn broer, wat zij pregnant geweest is, so moet zij daar leven voor 4 dagen, want zij moest nou diabeticus, moest nog in oude manier geweest. Goed. Dus is zoals jy nou nie. Toen moet zij daar leven voor 4 dagen, so, toen begin ik. Ja, en iemand moet ons nou kijken naar de huis en zo. Maar ik zei veel, ik het gemaakt. Mijn pa had gevraagd voor lentil bredie. En ik heb te veel water in gegooid. Je kan helemaal nou horen. Wat is die wat ik moet eten? Nou wat, dan maak je eindelijk lentilsop. Maar nou is het die beste iets wat ik maak. Maar dan sien jy het dit nou verkeerd gedoen en toe het jy nog geleer daarvan. So, dit was nie al verniet gewees, he. Sien jy? Want nou weet jy nie wat, as hy nou gesê word lentil, nou dat al kan het doen. Ja. Maar die enigste downfall is my ouma en my male het hulle recipes gelos nie. Maar is nog in pone. So nou moet ek dit konvert. Dit is 'n bietjie moeilik. Ja. Spesiaal met die koek, met die beskuit. Maar die die kosse. Gelukkig het ek het gemaak, so ek weet hoe dit nou werk en so aan. Maar want sy het vir my ouma net die bestanddele gegee, so niks dinge sien. Want hulle het geweet. Nou as julle dalk miskien weet precies hoe om al die wat die ou mense in die onse en hy tipe van goedes gewerk het. As jy nou weet hoe om dit miskien te daai word in die kilogram en in millimeters en wat ook al, geef hy nou al 'n likeie man. Laat sy dan nou ook weet, bly ingeskakel, ons is nou weer terug. Jong, ons het nou so lekker gelag hier met Nawal in verband met haar recepteboek wat ouma en mama nog gelos het hierso. Wat sy nie precies al die goed verstaan nie, want daar is nog van onse en allerlei type van goeders in. So weer eens, as jy weet precies hoe om hierdie goeders te divert, soos hulle sal sê, laat haar maar weet. Of as jy miskien die catalog het, stuur het maar vir haar. Nawal, moet ek vir jou al hierdie 4 6 of hoeveel 6 maar keer jy? Nee, die 2 is fine. Nee, die 2? Ja, ek gaan die potter en die olive oil slang in die pan. En die pan gooi. Okay. There you go. As ek nou gauw mag vraag, kom my maar doen. Wat gaan jy nou eindelijk maak met die 6? Die 6 gaan saam in die peri flavor. So dan gebruik jy nie sier lemonsappie, ne? Ja. Ach nee, maar die gebruik jy gebruik die sier lemonsap. Jo, Abida, wat gaat aan met jou? Abida, sy tong sit vast. Abida, sy kop is weer sif vandag. Haar kop is heeltemal sif. Ek gaan nie sê hoekom my kop sif is, maar my kop is sif. Is dit van die mocktail van vroeger? Ek dink ook so. Is van hy mocktail? Ja, mocktail wat ons op die ouwe in een cocktail gemaakt het. Ja. Hallo, ek maak dit trappig wel, moet jy alles geloof wat ons sê? Abida, ek hou van die water ook nie, om saam te gooi. So. Hou jy van het oor? Ja. Oké, dan gaan het ook al in. Dit gaan ook in dit jaar.
Daarom sit ek hier nog sout by. So guys, dit sê ek sê altyd met al hierdie programme nê, is dat elke week ietsie wat ek mee wegloop. En dit is absoluut fantasties om te kan sien hoe ons mense kook. Maak nie saak van wat 'n geloof jy is of wat ook al die storie is nie. Maar kook vir enige iemand en as hy sy storie in die kombuis ken, sjoe, ek hou van mense wat hulle storie ken in die kombuis. En ek ken my storie net in die kombuis wanneer dit my pas. So ek gaan nou ingooi. There you go, so wat gooi jy nou in? Ek gaan daar zes en die garlic en die chili flakes ingooi. Alles ingooi? Ja. There you go. Okay, en gooi maar alles in mekaar gegaan. So dit is hier nog een lang story nie, nie? Ja. Zes. En dat is jou garlic. Die enigste iets wat ek lang maak is my manse breedies, maar dit maak ek so maar vir die hele 2 dae, dan weet ek. En hy is baie lief vir dit. Vir breedies? Breedies. Okay. As hy ook lief vir sy oudtijdse kos, he? Ja. Sy oudtijdse kos, ja. Oudtijdse kos, he. So jy krij nog soos hy pampoen en hy, die type van goeders. Kan jylle sien waarmee sy bezig is? Kan jylle sien? Nou, also, ons is nou amper klaar hier met al jou bestanddele en goedes. Ja, kan jy ruit die garlic nie? Exactly! Die knoffel kom omtrend nou daar uit, kan ek so maar lekker ruit. En weet jy, ek sê dit elke week amper, die technology is dies, dat is so kwaai, ne? So, een van die daar krijg jy nie net meer television nie, maar dan krijg jy ook smell-o-vision. So al jou goedkies is nou min of meer alweer maar klaar is so. En moet nie vergeet, ek het nog jou sappie en na het ek jou ja, achterna in so en daar. Ons gaan ons voor ons nou bijvoeg, so vir 3 minute. Ja. Die botter moet net so vir 2 minute goed, bietjie in die pan. So dat het nou nie amper half asof het brand nie. Ja. Lekker. Sjoe. En as jy nou, jy kom in die kombuis, jy het een dag vergeet om iets uit te haal, en alle type van goedes, wat haal jy miskien gauw uit, of wat gaan jy gauw maak om iets uit mekaar te slaan? Sausage. Soos in die wors. Dan maak jy wors breedie. Ja, alright. Met mesh. Okay. En kyk hier nou, dis nou een ding, allemaal maak ons nou nie hulle wors breedie, maar ons nou sausage breedie die selfde nie, hoe maak jy jou nie? Ek maak my eie brein. Yes. En dan sit ek my wors in. Goed. En dan sit ek aardappels in, dan weet jy wat is my ander, om my sals te kry. Ja. Ek vat die sop, die knorsop. Ja, die pakkies. Die pakkies, goed. die chicken ene. Okay. Dan praat ons van die chicken en noodle, of die chicken mushroom? Die chicken, die creamy chicken kry. Okay, dan ek sit ek dit in. En dan, daar is my langsels, en dan het wit rys met dit. Ok, maar nou, die pakkie onder wat jy gebruik is, moes nou wit. Ja. Maak jy dan nie op die ouwe nie wors ding wit nie, in steed van brein nie? Ja. Is dit? Ja. Waar ek miskien nou so gedoog het, ok, jy sal miskien nou een brown onion gebruik het. Ja, ek gebruik die hoender, geen meer vlijwe. Okay. En dan sit ek nog, sê, groen peper, dit sit ek ook in. Nou sê nie, daar leer ek alweer nog iets. Want precies wat sy nou praat van die pakkie, gebruik ek ook een biekie van die pakkie, maar ek sal die brown onion gebruik. Haag jyself weer vir my een tip om nie. Wat so hoender ene? Die creamy chicken. Die creamy chicken te gebruik. Creamy chicken in een worsbreedie. Sien jy nou, dit klinkie lekker nie, maar ek is lekker, dit smaak so lekker. En ek moet rys by het, Abeda. Rys? Ja, want my dochter wil rys en aardappel saam hier. Maar nou, ek plameer dan nie, want dit was my, dan was favorite door my ma. Ok, maar as ek nou miskien nou sommer rap sit, kan ek hy sommer daar in die rap gooi? Ja, ek kan. Enig iets gaan ons maar in die rap. Ja. En ek denk deesda, partij mense hou van hulle roeties, maar ek denk een rap is deesda, meer gemakkeliker as een roetie, is ek reg? In jou, om ja, jou opinie. Ja, hierso in my huis moet ek roeties maak. Weet jy, ek sê ek altyd... Ek het een sien wat die eerste curry geëet het, nou moet ek roetie maak, nou om die curry. Okay. My man is ook gevaarlik lief vir een roetie, geloof my vry. Ja. Maar nou moet ek nog een roetie gaan maak, ek moet het nog gaan afbak, ek moet het nog gaan tee en ek moet het nog gaan taai. En dan ken jylle van Abeda, ga koop Abeda eire re-raps. Ja, maar jy moet
aanmaak en hou in die Nee man, die roeties is alright, maar as jy sien die kinders raak 'n bietjie lui en nou dat hulle groter is, nê? Raak hulle 'n bietjie lui want ek gaan nie sommer nou meer doen wat ek eers gedoen het nie. So jy is groot genoeg nou, so okay, maak maar sommer vir jouself. Nou as hulle te lui, nou gaan hulle dit wel maak, sien nê? En dan staan jy goed in die dae en dan word dit sommer vir muffel op die ou en so nou maak ek dit. So as ek nou moet maak, dan weet ek okay, my man wil daai hê. So ek gaan nou wat ander tye miskien 2, 3 pakke gekoop het, gaan ek nou net een pak koop. Ja. Sien jy wat ek nou bedoel nou so? Ja wel. Ek hoop julle kinders is so almal vol femisie, né? Soos miskien soos myne nie. Hulle is te vol femisie, maar hulle is alright. Ek het ook. Also, okay, so ons is alleen. Ek is seker julle kan saam ons praat. Bly ingeskakel, ons is nou weer terug. Ja wel. Daar is nou al amper klaar met haar lekker prawn pasta. Terwyl sy daar gaan klaar maak, maak ek gou die bietjie slaaitjies vir haar hierso. En natuurlik, sy sê, kyk hier, ek is nou sommer alles in een nou. Hier het ek mos nou natuurlik die avocado, ek het 'n bietjie cherry tomaties, komkommer, lettuce, spring onion, en dan stukkie peppers, daar sê. Nou, ons het nou gepraat nou van jou seun wat so 'n bietjie vol femies is, maar hy is nou al 'n lekker groot oudjie. Ja. Wat dink jy miskien nou as hy die dag trou? Gaan sy vrou moet sukkel met hom of wat? Nee, sy kom klaar gesê, sy kan eet want hy sê hy maak daal vir haar maal. So jy sal maar moet dit eet. Maar ons sal maar sien. Sê gou vir my, jy wil hê ek moet die pypies uithaal hier in die middel en dan hom net kom vir jou sny soos ek wil. Ja. Nee, miskien in ringe of blokkies, ja. Okay. Alright, daar sê. Hi, ek is nog altyd te doen met die lekker reën wat ons het hierse. Dis gevaarlik lekker. Kyk hier, ek skil sommer jou ding af hier, maar okay. There you go. Sê. Nou al, jy het vroeger het jy genoem nou natuurlijk dat mamie wat nou in die hospitaal geleed en jy moet nou op die ouwe moet jy maar nou, kom ek sê, ma gespeel het en ja. So aan. So, die floppe wat nou daarmee gegaan het en en pa het nou op die ouwe nou iets gesê en wat dan en wat. Maar op die ouwe toe kom nou haal ons nou mooi reg. Ja. En toe wat sê pa toe nou? Hy sal nog net skel nou, yeah. As ons nou wil, dan, ons maak ons goed in die fase in die yes, Ramadan. Yes. Hy sê, maar nou kom, moet ons dit dan nou net maak in die Ramadan, en nie aan die tye nie. Dan gee jy maar nie antwoord, jy bly maar stil, en dan haak jy maar, so dat hy kan kry. Maar as ons nou moet praat, is in mama en papa, nou wie was nou lekker streng van hulle twee? Mama. Is het? Ja. Maar hoekom is het altijd so betekend as die ma is een beetje meer strenger as die pa? Ja. Is maar baie weinig wat jy hoor eindelijk dat die pa was ja, so ja, weet extra. Jy, wanneer het ons geweet, as my ma as my sier, my broer geskree het, Bobby, dan is het fijn. Okay. Maar wanneer sy hom op sy volle naam gesê het, Papo Bakker, dan weet jy, hoe pas of jy so, daar was het teken geweest. Ja. Ja, nee. Ek dink dit is altyd so wonderlik as 'n mens baie keer kan praat oor jou kinderjare en goed is wat gebeur het. Weet dit nou goed of sleg was, dis ja. Nou nie die punt nie. Maar die ding is die feit dat, kyk ons het daarom ons seker maar nou ons sit en opstaan geken en ons het dit ook moes nou markeer. Van hulle geleer. Ja, want vandag mag jy nog glad eers aan jou kinders raakie, so ek weet dis so mooi nie. Maar my kinders, ek is 'n gewaarde van hulle nie. Ek vat nog altyd die drama nie. Niks drama nie. As jy wil drama, jy gaan naar die drama school toe. Nee, Nabi, dat is drama school. Jou peppers, langsaf of? Jy kan dit net so langsaf net so lang, los. Net so lang los. Dat is so. Abida, ek sit net nou die salt in die peper oor, ja. Die zest, die limoensap en die juice van die spaghetti wat ons gekook het. Ja. Dat het ek gehou, so dit gaan ook hier in. So water is eigenlijk nog nodig, Dani, nie? Ja.
Want ek vra jou maar nou net, want ek wonder nou net aan die split pea sop daar, so nie split pea, die lentil sop daar, so ja. Ek dink nou aan die lentil sop daar, so. Ja. Dit is lekker, dit is altijd so verbaasend, vooral as jy die eerste keer een ding probeer, nee. En hy kom uit een flop. Dan denk jy nou in jou gedachte, nee, wat, ek gaat om nie weer draai nie. Dit is soos my koek wat ek die eerste keer gebak het, wat ek een huis moet breer maak. Dit is een shanty. Het jy een foto nie? Ja, ek het. Ek het een foto. Maar kijk, betek hier kijk ek altijd so die food channels, ne? En dan, dis moet nou like professional mense wat daar bezig is, ne? Maar as jy dan betek ek kan sien die flops wat hulle maak, dan denk jy in jou gedachte nou, ja? As hulle dan kan floppen maak, kan ek ook moes een flop maak. Ja. So definitief nie. Ek is dan moes die professional is, so, wat is dan nou fout as ek nou een flop maak? Nee, ons kan fout maak. Ek gaan my herrie. Ayete. En jou seun is hy glad nie beïndruk om te leer vir kos maak nie. Nee, sy liefkoeste dit is minse Moses. Dit moet net mins wees. Niks anders nie. Okay. En ek moet dit maak. Ek maak omtrent 500 vir die Oepsie. Ramadan, maak ek 500. Yes. Van hy eet 10 aan. Genade nie. Ja, wat. There you go. Het is amper klaar hier met jou slaaikie. En ek spring aan en dan kan ek het net mee. Daar is hy. Klein bietjie nog. En jou... Ek wil nou net vrou, hoe ver is jou pasta omtrent? My pasta is klaar. Daar is hy. Goeie. Avocado in sit, is dat? There you go. Jou avocado is baie lekker sag. So jou skil kom so maar af. Ja. Okay, daar is hy. Nou wat, jy het ons dan ook een sister, Khadija. Ja. Doen jy en Khadija goed daarom lekker saam, of kyk sy maar op na Titi en dan so aan en so aan? Sy kyk op na Titi, mm-hmm. Stelle so spaie uit as sy kos maak, en dit word vannig gedoen, soos... Ek sal vast sê die eie moet lekker blip, yes. Brein nie, maar as, dit depends wat jy doen. Ja. So as jy curry maak, dan moet dit moes nou nie brein wees nie, maar jy moet dit moes nou tyd gee. Yes. Nee, Sy is hastig. Sy is hastig. Ja. Hastig, ek gaan daar maar daarby sit, en dan laatstens, there you go. Ek gaan so maar my handjes daar maar mooi maak. There you go. Daar is hy. En net jou spring onions in sit, en daar is hy. Wil jy gaan vir my oopmaak, want kyk hier jou, my... Wat die ding sy naam nou? Jou avocado! Het nou my vingers nou lekker nat gemaak. Gaat hem nou, daar sy. Kyk hier. Gee ek het net so insny. Ja. En snij die stukje af. En dan net so. Daar sy. Is daar twee genoeg, nie? Daar twee is genoeg. En daar sprinkel ons om, en daar, soos jylle kan sien, het ek vandag weer lekker slaai gemaak. Daar sy, ek gaan nou net my eindjes nou weer verder veel maak. So, daar sy. Daar sy, nou waalse proon pasta is klaar, my slaaikies is klaar, bly ingeskakel, wanneer ons terugkom, gaan ek lekker proon. En kyk hoe oulik het die vrou die tafel gedek. Terwyl ek gou hierdie gemaak het, het sy alweer agterna hierdie gemaak. En sy het mos nou ook natuurlik haar proon pasta gemaak. Nou wel, ek gaan jou vra om my so 'n klein bietjie te skep. Ek is nou nie eintlik een vir al hierdie goede nie, maar ek gaan maar proe. Sien jy nou, ek gaan maar proe. En terwyl ek dan nou gou proe, hardloop gou vir my deur jou bestanddele. Okay, wat ons gebruik is angel hair pasta. Yes. Ons het gebruik chili flakes, ons het gebruik garlic. Ja. Ons het gebruik butter. En olive oil. En die prawns, en daar's parsley in. En die lemon juice, en die lemon rind wat ons gebruik. En dan het ons die juice van die pasta ook binne ingegooi. Ja, dat is exactly wat ek nou net, wat jy nou genoem het daar, wat ek hier in kry, alles en alles, en ek moet sê, dit is verskrikkelijk lekker geersel.
En die kalas wat de mens dan ook hier in kry is vir jou lekker. Hardloop gou vir my deur hierdie. Ok, hier in die salad wat ons gemaakt het, ons noem het een salad bar. So jy kan eindelijk vat wat jy van hou. Jy hoef nie alles te vat nie. Jy kry die orange pepper, jy kry die cucumber, die tomatoes, die kernel. Jy kry jou salad, jou mixed leaves. Yes. Jy kry vette. Jy kry die ander kleur peppers en dan het ons avocado. Avocado, so yes. Dat moet nu niet allemaal wat hou van peppers, die dan willen niet dat te scheppie. Okay. So jy kan jou eie goed schep uit die saladbar. Ek moet nog eindelijk sê, ek hou van jou type van goed wat jy hier gearrange het, nee? Instead van alles by mekaar gooi. Is dit nog een oulike idee? Dit moet ek nogal vir jou sê. Lekker. Dan hier lyk het vir my, jy praat van koon. Is die net die een koon, want die een lyk meer aan die kleerig as die ander een. Is een. Wow, okay. Nou, julle weet ons nou al by nou al, ek eet die pronsie, maar die feit dat hy nou afgedop is, denk ek seker, hy sal seker al raad wees, nee. Ek gaan pro. Hoe jy eet die pronsie? Hy kan maar doen. Nee, maar, ja, dit is nie amal so smaakie. Nee, maar ek sê altyd, dit is seker maar die feit dat, as die pron in sy dop is, met die lang ja, wat ding en die oogies wat vir my dop hou. Ek dink, dit is eindelijk wat vir my bang maak. So eet jy ook die kreefie? Sê gewee? Kreef. Nee. Maar soos ek weer sê, as hy miskien uit die dop uit is en hy is gemaakt miskien soos dit, dan sal ek miskien een bykie eet. Ek eet ook nie dadels nie. Dadels, ek eet die daai nie, want ek eet nou nie kakkelakke nie. Oh no! Nee, dit is dan so lekker. Maar nou wel, jou pasta proe, verskrikkelijk lekker, en ek gaan nog een bykie proe. Ja, jy hoef nie met die prons te eet, jy kan die pasta eet. Meneer, ek gaan nie een spoilsport wees, so ek het een stukkie van jou prons geëet, en ek gaan daarin nog eet, meneer Ware nie. Maar nou wil ek al vir julle sê, nie, van hierdie recepte sal op die proe sy Facebook-page gaan, en natuurlijk, jy kan die website gaan keir. Die website, soos julle nou al weet, is 3W's, en dan natuurlijk een dot, pro-Afrikaanse woord, met DM vir Dixon Mohammed, en dan .co.za. Gaan loer een bykie daar so, en as jy dan miskien nou wil, gaan download my app. Ek het ook een pro-app wat veel vinniger na alle informatie toe sal vat. Jy kan daar gaan, as jy een program gemis het, gaan daar, klik op on air, en jy kan alle previously shows kan jy kyk. As jy een recipe wil kyk, natuurlijk, druk daar op recipe en jy kan dan al die recepte dan ook daar kry. So ja, moenie, sê ek het jou nie gewaarsku nie en dat sy nie weer daarvan nie. So ek sê vir jou nou weer, gaan kyk een bykie daar so. Nou wel, ek sê, jou pasta is verskrikkelijk lekker, so ek gaan nou nog een bykie proe en jylle kan maar net lus kry. Dag saam met my en Nawal David lekker geniet. Tot volgende keer, mooi bly, ek is Abida Dixon Mohammed en volgende week gaan kuier ek vir Venetia Spies in haar kombuis.